1 Timoteus 6 vers 11 sê: "Maar jy, man van God, vlug van hierdie dinge weg en jaag na die geregtigheid, godsaligheid, geloof, liefde, lydsaamheid en sagmoedigheid." Jy sien, Satan is ons vyand en hy wil ons inkatrol. Hy is die brullende leeu wat rondloop om iemand soek om te verslind, maar hy moet naby genoeg wees om jou aan te val. As dit kom by vlug van versoeking, is jong Josef die beste voorbeeld. Jy sien, toe sy broers hom verkoop as slaaf, koop Potifar hom, en omdat God met Josef was, maak Potifar hom sommer gou-gou hoof van sy huishouding. Maar omdat hy aantreklik was, het hy die oog van Potifar se vrou gevang. Dag vir dag het sy probeer om hom te verlei, maar hy het haar teëgestaan. Eendag het sy sy kleed vasgegryp en geweier om hom te laat gaan. Hy het sy kleed uitgetrek en weggehardloop van haar af. Daar is geen fout met weghardloop nie, my vriend. Hy het geweier om oneer te bring aan Potifar en sy vertroue in hom te skend of teen hom te sondig. As ons aan God onderdanig bly en die duiwel teenstaan, sê Jakobus 4 vers 7, dan sal hy van ons af wegvlug. Vader, baie dankie vir hierdie woord. Here, wil U gee dat ons dieselfde gesindheid as Josef sal aanneem, dat ons sal weier, Here, om ons vertroue in U te skend of teen U te sondig of U oneer te bring. Here, dat ons gehoorsaam aan U sal wees en die vyand sal teenstaan. In Jesus se naam. Amen.